Goeiemôre julle. Ek hoop julle het 'n lekker dag vandag so ver gehad. En vandag gesels ons saam en ons is nog steeds besig om te gesels oor ons Pinksterreeks, oor hoe kan ek 'n bruikbare instrument in God se hand wees, dat God my kan gebruik om 'n verskil te maak in die wêreld. Ons het al gepraat oor die feit dat God ons as sy kinders gebruik, as die kerk gebruik in die wêreld, en ons het al gesels oor die feit dat ons die waarheid moet ken en moet glo. En dit moet leef. Gister het ons gesels oor dat Jesus getrou is. Dat hy nie verander nie en dieselfde bly. En dit is so wonderlik, want dan kan ons aan sy beloftes vashou. Dit gaan nie vandag waar wees en môre verander nie. Vandag gesels ons oor die volgende stukkie. En dit is om te wys wat jy gekies het en dit wys elke dag. Maar kom ek begin by eers by die televisieprogram wat ek gisteraand gekyk het. Julle ken daardie realiteitsprogram van Complete Makeover, wat hulle die mense se huis so vat en dan kyk en breek hulle die huis sommer heeltemal af, of hulle bou 'n stukkie aan, maak die vertrekke mooi en nuut, sit nuwe meubels in, verf dit. Ja, dit lyk soos 'n skouhuis as hulle klaar is. Of partykeer is daar van die ander programme waar hulle die tannies nooi om te kom en dan doen hulle hulle grimering en kleer en sny hulle hare en trek vir hulle mooi nuwe klere aan. En dan lyk hulle heeltemal anders. Weet julle wat wonder ek oor daai programme? Hoe lank bly daai huis so mooi en nuut? En hoe lank draai daai tannie nou actually haar hare so en haar grimering elke dag so? Ek wonder of dit so lank hou. Want as ek in my eie huis dan kyk, ek moet elke dag regpak. Ek kan nie maar net die goed los en laat rond lê nie. Ek moet elke week skoonmaak. Dit word maar net vuil. Jy in jou kamer seker ook dit al ervaar nie. Elke dag as jy gespeel het, moet jy maar wegpak, want andersins is dit eendag so die mekaar dat dit 'n baie groot werk is om te moet regpak. As ons kinders van Jesus is, is dit nie net iets wat ons eendag kies en dan is ons klaar nie. Weet jy dan wat, dit is iets wat ons eendag kies en wat ons dan daarna elke dag moet leef. Jakobus sê vir ons geloof is nie net geloof, dit moet ook dade word. Kom ek gebruik 'n voorbeeld vir julle. Sien hoe jy skryf die stomme vir rugby span. Ja, ek weet ons het nou baie lank plaas rugby gekyk en jy weet nie eers of die stommers weer speel van die jaar nie. Maar as jy vandag vir die stommers skree wat teen die blou bulle speel en volgende week dan skree jy vir die blou bulle wanneer hulle weer teen die leeu speel. En die week daarna skree jy vir die cheetahs. So dan gaan jy dan die mense rondom jou die mekaar maak. Hulle gaan nie weet wie jy nou regtig ondersteun nie. Vir watter span skree jy nou om te wen? Net so kan ons nie vandag 'n kind van Jesus wees. Sê maar dis Sondag, ons gaan kerk toe, vandag ken ons vir Jesus. Maar môre by die skool weet ons nie eens wie Jesus is nie. En Dinsdag is ons te skaam op die rugbyveld om vir almal te sê dat ons vir Jesus dien. En teen Vrydag het ons al heeltemal weer vergeet wie Jesus is. Maar as Sondag kom, dan wil ons weer Jesus se kind wees. Ons kan nie so leef nie. Het jy al gesien 'n appelboom? En elke dag as jy by die appelboom kom, is daar appels aan die boom. Daar's tog nie môre druiwe en die volgende dag nartjies aan die boom nie. 'n Appelboom word geken daaraan omdat hy appels dra. Of 'n nartjieboom omdat hy nartjies dra. Nie omdat hy appels en nartjies dra en vandag en môre weer anders te is nie. Net so moet ons elke dag, as ons 'n kind van Jesus is, vir Jesus leef, voluit vir Jesus leef. Daniël was so iemand in die Bybel. Julle ken die bekende storie van toe hy in die leeukuil gegooi is. Onthou julle hoekom moes hy in die leeukuil gegooi word? Ja, die koning het 'n bevel uitgevaardig dat die mense voor hom moet kniel, dat hulle hom moet aanbid, amper asof hy God is. Dan lees ons hier in Daniël 6 vers 11. Toe Daniël hierdie dekreet, hierdie bevel hoor van die koning, het hy na sy huis toe gegaan. Sy dakkamer se venster het na Jerusalem se kant toe gekyk en soos sy gewoonte altyd was, het Daniël voortgegaan om 3 maal per dag voor sy God te kniel en hom te prys, te aanbid en te dank. Daniël se gewoonte elke dag was om 3 keer op 'n dag te bid. Selfs toe die koning sê jy mag nie en jy gaan in die leeukuil beland, Daniël het aangehou om te doen wat hy geweet het die waarheid is, die regte ding is om te doen. So moet ons ook wees.
Ons kan nie vandag so wees en morgen anders te wees. Die woord in die Bybel wat vir bekering gebruik word, is een woord wat sê, ons draai ons lewe heeltemal om. Dit beteken, as ek bijvoorbeeld in hierdie richting geleef het, en my lewe het so gelyk, een lewe wat nie vir Jesus ken nie, en waarin niemand kon sien dat ek leef is vir Jesus nie, as ek vandag kies om vir Jesus te dien, en vir hom lief te wees en te doen wat hy vra, dan draai my lewe 180 grade om. Daar is nou agter my rug, ek leef nie meer so nie. Elke dag leef ek nou met my lewe in 'n nuwe rigting. En al wat jy hoef te doen, is om 'n eenvoudige gebed te bid en te sê, Jesus, ek kies om u te dien en u te volg elke dag van my lewe. Vandag neem ek die besluit, maar van vandag af, elke dag, leef ek anders. Dit is nie dalk altyd maklik nie. Selfs Daniel was dit moeilik. Gelukkig word ons nog nie in die leeukuil gegooi nie, maar maatjies kan ons dalk uitstoot uit vriendekringe uit. Maatjies kan dalk vir ons sterg of ons lag omdat ons oor Jesus praat. Maar is alles okay, want God is by ons en hy is lief vir ons en ons wil sy hart bly maak. So as jy kies om 'n bruikbare instrument in Godse hand te wees, dan moet jy weet, dis wat jy vir dag kies en jy moet vir die rest van jou lewe elke dag wys. Deur hoe jy optree, wat jy sê, wat jy doen, hoe jy dit doen en hoe jy praat, dat jy 'n kind van Jesus is. Want dan kan God jou gebruik in die wêreld. Tel dit, mama vir jou ook 'n prentjie uitgedruk en dis sommer net vandag 'n eenvoudige prentjie van 'n boom. Ons herinner, as ons soos 'n boom is wat vrugte dra, dan dra ons elke dag dieselfde vrug. Ja, die vrug van die Heilige Gees. Nie een dag appels en die volgende dag naartjes nie. Ons dra elke dag die vrug van die Gees. Kleer jou prentjie lekker in, en dan kan jy dit al bietjie gesels en saam televisie kyk na van daar al die realiteitsprogramme om te sien hoe hulle die mense se huise verander. Geniet julle dag en sien julle môre vir 'n laaste keer. Totsiens!